Hierdie boodskap is vanoggend dalk net wat jy moet hoor vanoggend en ek kan nie sê vir wie is dit bedoel nie, maar ek weet die Gees van God maak nie foute nie. Baie baie welkom en hartlik goeiemôre en mag jou geestelike oor vandag geopen wees om die woord van wat die Here op my hart gelê het en wat ek ook gesien en gelees het, mag dit vir jou 'n antwoord wees vanoggend. Hoeveel keer het u al sonde gepleeg? U is al deur wedergeboorte, u is al gedoop. In ander woorde, Jesus het u losgekoop met sy bloed. Maar weet jy wat? Daar's altyd daai sonde wat net weer tevoorskyn kom. Jy wil dit nie doen nie, maar vir een of ander rede kom jy elke keer weer daarop af. Weet jy, die Here sê in sy woord, vra om vergifnis van jou sondes. En dis 100% en is Bybels. Maar weet jy wat? Ons moet dalk daaraan dink om vir die Here te vra vir krag ook om hierdie onnodige sonde wat ons elke keer op neerkom of hierdie moedswillige sondes 'n einde aan te maak. Daarom kom ek in Psalm 19 vers 14 en 15 en ek lees daar en dis Dawid wat hier praat en hy sê vir die Here, hou u knegg ook terug van moedswillige sondes. Laat dit nie oor my heers nie. Vers 15 sê, laat die woord van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor die aangesig van die Here, o Here, my rots en my verlosser. Jy weet, en dit laat my so dink aan 'n gedeelte wat in Romeine opgeskryf is. Romeine 6 vers 1 en 2. En 'n mens kan nie anderste as om net vanoggend eintlik vers 1, 2 en 3, wat die volgende sê: Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie, sê Paulus. Ons wat in die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie, dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Weet jy wat, medebroer en suster, kennis, vriend, as jy weer op hierdie plek kom waar sonde aan jou voordeur klop, val op jou knieë en vra vir die Here vir krag om deur en met hierdie dinge wat die Satan so op jou wil afgooi, wat hy in jou gedagtes plaas, en hy kom dalk met net 'n verdraaiing van die skrif om 'n einde te maak daaraan. En vra vergifnis oor dit. Ek wil hierdie boodskap vanoggend by u laat, ek weer is vir iemand bedoel vanoggend. En as hierdie woord vir jou bedoel is vanoggend, weet jy, val op jou knie en sê net vir die Here dankie, dat hy 'n diensknegt gebruik het om hierdie woord vir jou bekend te maak vanoggend, en dat jou geestelike oor duidelik hoor, dat jou hart daaroor in stemming is, dat jy 'n einde wil maak aan hierdie moedswillige sondes. Seëngroete, Pastoor Gary Brood en Water, 5 minute woord, en ek sê weer, Jesus is baie, baie lief vir jou. Amen.